Dr. Eugene Kemp ontshrink, praat oor die loods van die vliegtuig. Dit maak ons 'n bietjie bekommerd met sy storie, maar aan die ander kant gee dit ook vir ons perspektief, soos altyd perspektief op sekere sake. Dr. Eugene Kemp. Het jy al ooit gewonder as jy in die vliegtuig klim oor die loods daarvoor? Ek dink baie keer as 'n ou luister na die aankondigings en waar die loods dan praat, probeer mens baie keer in die stem hoor of hierdie persoon vol selfvertroue is en of hy weet waaroor dit gaan. Maar 'n mens plaas eintlik jou lewe in hierdie persoon se hande en ek dink die meeste van ons vertrou net maar hierdie persoon sal weet wat hy doen. Nou net om jou so klein bietjie ongemakliker te laat voel oor daardie idee, ek lees in 2015 het 'n loods, 'n medevenier, in die Engels praat hulle van 'n co-pilot, 'n Duitser met die naam van Andreas Lubitsch, die German Wings vlug gevlieg, hy was verantwoordelik of was deel daarvan, en toe sy, is in 2015, en toe sy loods, die ander loods, vir 'n oomblik na die badkamer toe gaan, het hy homself toegesluit, en kon die loods nie weer terugkeer en besef, hier is groot moeilikheid, maar hy kon niks doen. Hy het alle kommunikasie afgesny, so mens kon nie met hom praat nie. Die beheertoring in Frankryk self het agtergekom, hier is iets besig om te gebeur, toe hulle sien hoe vinnig hierdie vliegtuig besig is om na die grond toe te daal. En in die proses het hy hierdie vliegtuig toe laat val, en al 150 passasiers saam met hom is dood. Inteendeel, die wrakstukke was so versprei, en die grootste wrakstuk wat in een stuk was, was omtrent soos 'n klein ligte motor se grootte. Nou wat baie eintlik skokkend is, is dat die mediese dokter wat hom ondersoek het nie lank voor hierdie vlug nie, het hom heeltemal ongeskik verklaar vir werk, vir enige tipe werk. Soveel te meer nog om in beheer te wees van 'n vliegtuig, omdat hy selfmoordneigings gehad het en allerlei ander geestesgesondheidsake. En in hierdie proses het hy dan eintlik selfmoord gepleeg, al ontken sy ouers tot vandag toe nog dat hulle die verslag aanvaar, maar daar is oorgenoeg getuienis hoe hulle probeer om met hom kontak maak en jy net sy asemhaling aan die ander kant hoor. Die tragiese van hierdie hele verhaal is, eerstens het dit my opgeval hoe in 'n krisismoment hy hom totaal geïsoleer het. Dit bly een van die gevaarlikste goed wat ons kan doen, is dat wanneer ons in die moeilikheid is, ons onttrek van ander mense en begin isoleer. En ek dink dat dit so belangrik juis in ons krisistye, dat ons naby ander is, mense wat ons vertrou, wat soms net so 'n bietjie van 'n objektiviteit ook vir ons kan deurgee, en dat ons besef die keuses wat ons in die lewe maak, 'n geweldige invloed het op die mense rondom ons, in hierdie geval selfs die afsterwe van mense. Maar dan sluit ek af met net 'n gedagte wat my getref het, is dat ek tog net weer onthou, wie is in beheer, wie vertrou ek met my lewenstuig, wie is die loods ook van my lewenstuig, en hy is die een wat nie sluimer of slaap, altyd dieselfde is en nie deur gemoedskommeling beïnvloed word nie. En daarom, anders as 'n aardse vlug, kan ek werklik met sekuriteit weet dat ek my eindbestemming gaan bereik. En daarom, met alles wat ek het, voluit leef, terwyl ek nog op my vliegtuig is. Jy kan hierdie gedeelte weer gaan lees op my Facebookbladsy, Eugene Kemp en Hakkie Shrink. Kan vir my skryf, eugenekemp@me.com. Dr. Eugene Kemp, ons shrink, kyk met perspektief na sekere omstandighede, vandag die loods van 'n vliegtuig. Sy story maak ons een bietjie bekommerd, maar waarskynlik is 'n goeie deel van sinisme nodig, as ons net naïef is in hierdie lewe, want om naïef te wees is eintlik nie goed genoeg nie, want ons het nodig om sinies te wees, met 'n groot deel van dapperheid om te kan aangaan. Ja, dan het ons dalk 'n goeie balans tussen objektiewe doodkyk en 'n raakvat kyk na die lewe en sekere sake. Maar dit was Dr. Eugene Kemp wat met ons gepraat het oor die loods van 'n vliegtuig.